So ek bloos eintlik baie maklik. As ek mense se name vergeet of mense nie herken nie, wat ek weet ek veronderstel is om te weet wie dit is of om dit laat my ongemaklik voel. Ek lees 'n hele klomp goeders op die oomblik. Ek is besig om 'n scriptwriting boek te lees, Save the Cat. Dis 'n bietjie meer besigheid. En persoonlik is ek besig om 'n klomp Afrikaanse boeke te lees, want ons is op soek na ons nuwe filmprojek. So ek is besig om, Susters van Eva, Griet skryf 'n sprokie, Bloedsusters, klomp Afrikaanse goeders te lees en dan het ek nou net The Hunger Games klaar gelees. Ek was mal daaroor. Pillars of the Earth, loved it. En het ek ook The Book Thief nou net klaar gelees, wat ek ook, oh, brilliant. Absolutely brilliant. Ek en Joe is verskriklik lief vir reis. Ek wil natuurlik die hele wêreld nog sien. So, ek is verskriklik 'n nuuskierige mens, so ek hou van nuwe plekke en nuwe dinge. So ons hou nooit op dieselfde plek vakansie nie. Ons hou daarvan om, jy weet, regtig Suid-Afrika en die wêreld te ontdek. Ek het klomp gunsteling akteurs op die oomblik. Jo, daar's 'n generasie, my generasie, jong akteurs wat nou, Jesus, sulke amazing werk doen. Ek is mal oor Amy Adams, Meryl Streep, Cate Blanchett, Mans, Jake Gyllenhaal, Philip Seymour Hoffman, doen altyd amazing werk. Ja, daar is so baie. Sanger, ek is mal oor U2 en Coldplay, love it. Wat is die ander een? Oh, my gunsteling fliek. Nee, ek sal nooit gunsteling fliek kies nie. Fliek is my passie. Daar's te veel. Ek is mal oor Life is Beautiful. Ja, Amelie will always be one of my hartsgunstelinge. The Eternal Sunshine of the Spotless Mind is ook 'n fliek wat my na die aflê. Daar's 'n paar hoogtepunte. Ek dink wat op die oomblik verseker vir my uitstaan is Semi Soet. Semi Soet was uit vervaardigingsoogpunt een van die hardste, moeilikste goeders wat ek nog ooit in my lewe moes doen. Maar dan ook een van die prettigste projekte fisies waarop ek nog gewerk het. So lekker span mense. En dit was net regtig 'n lekker frivolous, ligte storie en projek om op te werk. So dit was regtig vir my lekker gewees. So ek sal enige iets eet. Ek is op my nooit van is vlet. Ek is 'n vlet. Die vlette het nog nooit 'n probleem met kos gehad nie. Gunsteling kos by die oomblik is Thai food. Ek is verslaaf aan Thai kos op die oomblik. En dan my swart ma Jane se beskuit is altyd dis comfort food vir my. Ja. Ek het regtig klomp amazing mense in my lewe, so ek kry gereeld goeie raad by hulle. Ek dink van die beste raad wat ek gekry het is onlangs gekry het was, ek dink daar word baie van ons gesê om groot te droom. Jy weet, oh, enigiets is moontlik, droom groot, the sky is the limit. Jy weet, daai tipe ding, maar daar word baie min vir ons gesê dat en werk hard. Enigiets in die wêreld is moontlik. Daai drome en ambisies wat jy het is absoluut moontlik. Maar niemand sê vir ons, maar jy moet baie hard werk en baie sacrifices maak om daarby uit te kom. So ja, droom groot en werk hard. As mens in die vermaaklikheidsbedryf werk, is mens gereeld in die kollig en daar is geweldig baie geleenthede om jou naam met 'n plan te slaan. Ek dink een van die wat ek nou vinnig aan kan dink is, ek het 'n charity function aangebied en was 'n groot show en ek het dit ge-MC en aan die einde van die aand, die verhoog is donker en dan kom so kollig skielik so op my en ek loop so oor die verhoog en ek rig so regtig 'n ernstige plea aan die gehoor om betrokke te raak en om hulle lewens te verander en soos ek loop skielik trap ek by 'n trappie af en ek Ek verdwyn net so uit die kollig uit en ek verskyn net weer so in die kollig en ek gaan net so aan. En ek kon so hoor, almal wil hulle dood lag, maar hulle weet ook hulle mag nie, want dit is so ernstige oomblik nou. Ja, my vriende sal my daai oomblik nie sommer laat vergeet nie. My man en my woefies maak my altyd bly. Ek het twee sulke belaglike hondjies. En ons gaan probeer so gereeld as moontlik park toe gaan. Ons bly nog naby aan die Emmarentia Dam Park, Johannesburg se botaniese tuin, wat ook al mense wil doen. So ons probeer so gereeld as moontlik wat ons kan. Bietjie uitkom, gaan stap bietjie net saam met die honde. Ek en James vang net op met mekaar oor wie, wat, waar, hoe in die dag en vir die volgende dag. En dis goed vir my om altyd dan net so, mens voel altyd net so 'n bietjie recharge en dis bietjie in die natuur en dis altyd lekker. My man is verskriklik romanties. Ek kan glad nie kla nie. Hy koop gereeld vir my klere en handsakke en juwele en parfuum en dit sal gewoonlik die rok wees waarin ek die mooiste lyk, die meeste komplimente in kry. Hy skryf baie vir my briefies. James is baie goed daarmee om my te dien in daai opsig.